Goeiedag, is oordenking tyd en ons is nog steeds in Johannes 14 bezig om naar Jesus' woorde te kyk. Nou gister het ons geleer dat hy die Vader self gaan vra het vir 'n helper vir ons. En dis die Heilige Gees en dat die Heilige Gees elke dag by ons is en saam met ons is en ons wil wys na pad van waarheid toe. En ons gaan aan in vers 17. Het sê, dit is die Gees van die waarheid. Die wêreld is nie in staat om hom te ontvang, omdat hy hom nie sien of ken nie. Julle ken hom echter, omdat hy by julle gaan bly en in julle sal woon. Hierdie is 'n tekst wat ek dink 'n bietjie meer verduideliking verg en wat het is baie mense verstaan nie dit nie. Ek self het eers op 'n laat ouderdom en tyd in my lewe bewus geraak van die Heilige Gees. Alhoewel wanneer jy Jesus aanneem as jou saligmaker en verlosser, dan word jy gevul met die Heilige Gees. Maar ek dink ons bewustheid vlak daarvan is baie swak en is nie so sensitief nie. En baie keer wil ons, ek en jy en ander mense buite, wil ons kerk toe gaan, want ons dink is die enigste plek waar ons Godse teenwoordigheid kan voel en kan ervaar, en oe, die Gees was daar, maar ons kan eintlik elke dag daardie teenwoordigheid van God voel, want God is beskikbaar, God is die heeltyd beskikbaar, en die Heilige Gees is die heeltyd by ons. Nou hierdie tekst sê, ander mense sien hom nie, en is nie bewus van hom nie, maar ons is bewus van hom, want hy is in ons, en sal by ons woon, maar jy gaan het moet toelaat. Jy gaan baie meer bewus moet raak van die Heilige Gees, en daaroor bid, en sê, Here, maar laat ek bewus word van die teenwoordigheid, want ek weet die is by my. En dan gaan jy het begin raak sien. Jy gaan het begin raak sien in jou gesprekke. Jy gaan het begin hoor in ander mense se gesprekke, en dinge wat jy lees, en hoe dit by die werk gaan, of sommer net saam met vriende. Maar is iets wat ek en jy doelbewus baie meer oor moet dink, en vir die Heilige Gees vra, maar laat ek hierdie sensitiviteit ontwikkel vir die teenwoordigheid, en dat dit sigbaar kan wees in my lewe. So kom ons bid saam hier oor. Hemelse Vader, dankie vir hierdie weter, die Heilige Gees in ons kan woon en sal woon, maar mag ons meer bewus raak hiervan. Mag ons uitkyk op die lewe heeltemal verander, omdat ons deur u oë sien. Dit wat die Heilige Gees vir ons wys. Here, want hy wys dit reeds, en u sê reeds vir ons sekere dinge, maar omdat ons nie sensitief is daarvoor nie, omdat ons nie 'n uitkyk vir dit het nie, sien ons dit nie raak nie. Mag ons vandag hiervan bewus raak, en u teenwoordigheid beleef, oral waar ons gaan, by die werk, by die skool, universiteit, op die plaas, in die ouwe thuis, waar ook al is, mag ons die Heilige Gees sy teenwoordigheid en die teenwoordigheid beleef en ervaar. Dankie Here, dat ons kan weet, U is by ons, en ek bid het in die naam van Jesus. Amen. Sterkte vir die dag, en raak stil, en jy gaan bewus raak van sy teenwoordigheid. Tot ziens.